Ja, Leanne, is nou sulke tyd van die oggend, maar ek moet sê ek het 'n baie sterk vrou wat hier langs my staan, die legendariese Sandra Prinsloo. Lekker om haar te hê saam met ons vanoggend. En sy is nou eintlik baie, ek het haar ontstel, 'n bietjie ontstel, want haar bloed is blou. Sy's 'n Pretoria dame. Ja. En wat het jy nou gesê oor die blou bulle se pink truie? Nee, is afgryslik. Ek kan nie dink dat hy die arme mense in daai truie laat speel nie. Hulle moet verloor as hulle daai truie dra. Dis die aakligste pink wat ek in my lewe nog gesien het. En jy sê jy het nog nie vir jou 'n pink trui gekoop nie. Nee, beslis nie, nee, ek sal blou dra, maar nie pink, nee. Maar goed, hierdie is die Expresso Omelette uitdaging en ek het net vir jou verduidelik hoe dit werk. Die tyd om te wen is nou 1 minuut 33 sekondes. Jy moet probeer om 'n omelet wat goed lyk, wat ook lekker proe, in minder tyd as dit te maak. Dink jy dis moontlik? Ek weet nie, kom ons kyk. Maar ek het vir jou gelei en gesê hoe om dit te doen. Ja, nee, so jy's reg. Ja. Goed, ek gaan jou aftel en dan begin ons. Okay. Okay, 3, 2, 1 en dan begin ons. Ons is so 'n bietjie musiek om jou te help om die omelet te maak. Ons met ons omelet making musiek. Daar sê, daar gaan die eier. So, weet jy wanneer weet mens dat 'n dame ernstig is oor 'n kompetisie as sy so stil is? Ja, wag, stil is, so konsentreer. Sy sê niks. Okay, goed. Is jy gewoonlik baie goed in die kombuis? Ek hou van kook, dit is my lekker om te kook, maar ek maak nie veel omelette nie. Daar gaan die peper in? Ja, definitief peper. En ek het gevra, is daar 'n titel wat ek jou kan noem? Want ek mag nie regtig net sê Sandra nie, my ouma gaan my doodmaak. Jy mag vir my sê, nee, oor ouma Ellen sê wat ek kan maar sê. Daar sê ouma Ellen. Ellen, dis alright, hy kan maar vir my sê Sandra, want ek haat dit as iemand my tannie sê. Ek het inderdaad gesê ek gaan vir hom klap as hy my tannie sê. So, die arme kind. 45 sekondes. O, daar gaan die olie. Wat is nou daar? Nee, dis te veel olie. Dis te veel olie gewees. Dis die eerste keer wat ek dit gesien het. Olie in die klein bakkie. Ja, wel, hy is daar, so ons gebruik hom. Wow, okay, hier is nog 'n rekordtyd wat ons nou na toe beweeg. Ons het nou 1 minuut 10 sekondes. Maar ek weet nie of hy so mooi gaan lyk nie. Hy lyk 'n bietjie slordig. Hy gaan werk, hy lyk vir my goed. Hy lyk vir my goed. Hy lyk 'n bietjie slordig. 1 minuut 15 sekondes. Jy kan dit doen, Sandra. Ja man, jy moet net gaar word, kom nou. Ja. Word gaar, word gaar, word gaar, word gaar, word gaar. 1 minuut 30 sekondes. Ag nee. Daar is hy. Amper daar. Hy is amper daar. Sit hom op die bord. Hy lyk 'n bietjie slordig. Maar hy lyk vir my goed. Stop die tyd. Stop die tyd. Kan jy dit glo? Kyk na die tyd op haar skerm. 1 minuut 38 sekondes. Wow. Dit is ons derde vinnigste tyd, Sandra. Dis ongelooflik. Ek is bly. Ek is bly. Maar ek moet sê, hy lyk 'n bietjie soos 'n smash. Nee, hy lyk vir my goed hoor. Ek gaan sommer hierso offisieel aanteken. 1 minuut 38 sekondes. Daar sê en nie te erg nie. Ek gaan dit nou opsit want almal moet nou sien. Dis nou nie goud nie, maar is daar nou 'n spasietjie daarvoor. Ons gaan dit 'n bietjie later opsit. Ekskuus, maar ek moet dit proe. Want ons moet weet of hy proe, ja. Of hy lekker is. Dink jy hy is lekker? Ja, ek dink so. Ek dink die olie was bietjie warm dalk. Maar jy het al 'n paar omelette gemaak in die lewe, so kom ons proe gou. Wow. Is alright. Dis eetbaar. Hy is eetbaar, hy is lekker. Cool. Ons derde vinnigste tyd. Wow. Well done it. Ek is so trots op Sandra nou. Hier is, ek wil soms vir my blou bil trui koop. Nee, ek gaan nie. Ek is stobber, ek is stobber. Baie dankie. Nee, pinke nie. Baie baie dankie. Ons geniet om saam met jou te kuier en ons gaan later nog baie baie gesels oor al die goed wat jy al gedoen het en wat jy nog doen. Baie baie opwindend om jy hier te hê. Dankie, Cleo. Bly net waar jy is op Expresso. Ons is nou terug. Kyk hierdie tyd. Ja! Stay with Expresso and SABC3.